Goeiemôre, Dok Matt wat praat. As 'n jong seun het ons altyd 'n ou koortjie gesing. Ek is vry, vry, vry. En dan sê die tweede gedeelte, Christus maak my vry. Eens was ek blind, maar nou kan ek sien, want ek is vry. My vriend, om vry te wees beteken jy het nie bindinge nie, jy het nie kwellinge nie, jy het nie laste nie. Jy's vry van hierdie goedes, vry van finansiële druk, vry van siekte, vry van probleme by die werk, vry van enige situasie wat ook al jy mag hê rondom jou familie of skoonfamilie. Dis vry. En ons het hierdie ou liedjie gesing, ek is vry, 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 min wetend wat dit regtig waar beteken. Is u vandag waarlik waar vry? Is u vry van alle bindinge, alle probleme? Dis net Christus wat u kan vrymaak. Hy kan jou situasie verander, hy kan jou vrymaak. Daar waar jy siek is, kan hy jou losmaak van siekte. Hy kan hierdie las van jou wegneem. Hy kan jou vrymaak. Hierdie finansiële druk wat jy besig is om deur te gaan, Christus maak jou vry. Jy sukkel met jou kinders en hulle doen net wat hulle wil. Party van die kinders vergryp hulle aan dwelms, ander vergryp aan alkohol. Hulle luister nie, hulle doen nie wat hulle moet doen nie. En dit lyk of jy as ouer hulle verloor het en hulle is nie vry nie. Jy moet vry wees. My liewe vriend, spreek hulle vry, bid vir hulle en maak hulle vry in die naam van die Here. Gebruik jou autoriteit soos wat ons gehoor het en dat Christus vrymaak, dat Christus losmaak. Hy is die een wat kan vrymaak. Vat jou probleme na hom toe. Jesus kan vrymaak. Herlewingsgroete.